Hallo, ek is Ronel Bezuidenhout en welkom by die tafel. Kom skuif weer jou stoel nader. Laat die gejaag van die dag vir 'n oomblik stil word. Die tafel is gedek. Die gasheer wag. Vandag skuif ons verby die idee dat God net tafel dek vir goeie mense. Vandag sit ons by 'n tafel wat die vroeë mense van Jesus se tyd laat styer het van die skok. 'n Tafel waar Jesus sy eie goeie naam op die spel plaas om 'n man te bereik wat niemand anders wou hê nie. As jy al ooit gevoel het jy is nie goed genoeg nie, vroom genoeg of gelowig genoeg om naby God te kan wees nie, is vandag se stuk vir jou. Kom ontdek waarom Jesus se tafel nie 'n beloning vir gehoorsaam is nie, maar 'n spreekkamer vir die gebrokenes. Dit sal waarskynlik nie langer as 3 minute neem om die geskrewe stuk te lees nie. En soos aan elke tafel proe ons saam aan die gereg en dalk ontdek jy dan ook daardie skat. Die gasheer sit reeds en wag. Mooi bly.